Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenking. Ek wil vir jou lees Spreuke 13 vers 17, 16 en 17. 'N verstandige mens dink voor hy iets doen. Dwaase mense verkondig hulle dwaasheid aan die wêreld. 'N onbetroubare boodskapper kry moeilikheid. 'N gesant wat jy kan vertrou, bring voorspoed. Nou hierdie twee versies praat vir my iets van wees 'n goeie werker en dink wat jy doen. Jy sien, hy praat hier van 'n onbetroubare boodskapper. Het jy mense wat al saam met jou gewerk het of vir jou gewerk het wat jy nie kan vertrou nie, onbetroubaar is. Jy gee vir hulle opdragte, sluit oop, maak dit, doen dit, vat soen toe, kom hierna toe of wat ook al, enige opdrag wat jy gee, maar hulle is net nie betroubaar nie. Hy sê, hulle kom altyd in die moeilikheid, maar 'n gesant wat jy kan vertrou, hulle bring vir jou voorspoed. As jy werkers, mense om jou het, aan wie jy goed kan gee om te doen, jy kan hulle vertrou met jou lewe. En dan sluit hy af met daai woorde van, 'n verstandige mens dink wat hy doen. En wat ek jou wil vra, dink bietjie, watse tipe werker is jy vir die mense om jou? Betroubare een of onbetroubaar? Kom ons dink, hoe werk ons vir mekaar? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, maak ons betroubare werkers, mense wat die dinge doen, klaar doen, reg doen, goed doen. Help ons daarmee. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.